Goed, kom ons kyk nou verder. Ons recap gou-gou. Ons het gesê materie se definisie is besit massa plus beslaan ruimte. Onthou julle? En toe het ons gesê dat ons kry drie fases of ons kan ook sê 'n stof verkeer in 'n sekere toestand. En daar het ons gesê ons het vaste stowwe en ons het vloeistowwe en ons het gasse. En dit is waarna ons nou vandag gaan kyk. Ons moet die hele tyd in gedagte hou dat ons gaan nou kyk na spesifieke stowwe. So ons gaan stowwe wat ook materiale is, wat materie is, wat alles is, gaan ons nou bestudeer. So ons gaan nou kyk in die handboek en dan begin op bladsy 55. Goed, jou oefeningkie lyk nou so en dan moet jy nou jou boek byderhand hê, want nou gaan ons aktiwiteit 1 doen. Onthou nou dat jy heel eerst jou datum skryf. So ons gaan nou, ek weet nou nie wat 'n datum het jy geskryf nie, maar dan skryf jy April, gestel dit is nou die 18de. Dis April en is 2020. Dan skryf ons mos hier aktiwiteit en jy kan dit maar afkort as jy wil en dan skryf jy vir my asseblief die bladsy. As 'n ou dan nou later wil teruggaan, dan is dit maklik om dit te kry, want jy het die bladsy nommer neergeskryf. Dan gebruik jy 'n liniaal en jy onderstreep. Goed, nommer 1. Kom ons begin. Ons kyk altyd heel eerste waaroor gaan die onderwerp. Ons onderwerp gaan oor vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. En ek weet Adrian het nou al verder gaan ondersoek instel en ek hoop die res van julle gaan ook 'n bietjie nalees aan die einde van hierdie hoofstuk en kyk, want Adrian gaan vir ons sê juffrou, daar is nog 'n fase. So ek dink julle moet bietjie gaan kyk en oplees en as ons weer mekaar sien, dan kan ons gesels daaroor. Kom ons kyk nou. Aktiwiteit 1 sê identifiseer en vergelyk vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. As ons praat van vergelyk, dan gaan ons hierdie drie fases nou met mekaar vergelyk. So ek dink sommer klaar, ergens gaan hier 'n tabel wees, né, met kenmerke van elkeen. Kom ons lees dan verder, kyk na die foto's op hierdie bladsy en dan moet ons nou praat oor hierdie vragies. So kom ons kyk. Deel jou antwoorde aan die einde van die aktiwiteit met die klas. Nommer 1. Soek al die vaste stowwe, vloeistowwe en gasse in die foto. So ek gaan nou in my boek gou sommer skryf vaste stof, vloeistof en gas. En dan gaan ek kyk na die eerste foto en onthou ons bestudeer nou stowwe of materie, so ons gaan nou kyk watter vaste stowwe sien ek in die boonste foto. Ek sien die glas, maar die glas is nie 'n stof nie. Die glas is 'n voorwerp. Waarvan is die glas gemaak? So, dit is van glas gemaak. Volgende ene, ek sien ys. Ys, weet ons, is die vaste fase van water. Dan sien ek niks vaste stowwe meer nie. Ek kyk na die vloeistowwe. Ek sien dit is 'n gaskooldrank. So ons gaan hier sê dit is dan die koeldrank. Ek sien borreltjies in die koeldrank. So ons gaan sê dit is dan 'n gaskooldrank en watter tipe gas kom voor in gaskooldranke? Koolstofdioksied. En koolstofdioksied kan my kinders dan nou die chemiese formule vir ons neerskryf, want ons het hom klaar geleer, né? Kom ons gaan kyk na die volgende ene en die volgende ene sien ons het hier 'n swart klip. Maar
as ek mooi kyk, dan sal ons sien, dit is koolstof, né? Dit is steenkool, of dit is koolstof. So, ons moet dit by ons vaste stoffe skryf, so ons skryf daar koolstof, of steenkool, en koolstof weet ons is C. Volgende ene is die proppie, en die proppie is dan plastiek, en die bottel is plastiek, so dit is reg, en die ballon is van plastiek, en dan sit ons nou met die dogtertjie wat natuurlijk nou in sekere dele van haar as vaste stoffe, soos vloeistoffe soos bloed en water in haar lichaam, en dan natuurlijk ook gasse in haar lichaam. So ons gaan dit dan nou net daar laat, en ons gaan kyk na die steenkool, ons gaan kyk na die plastiek, en ons gaan kyk na die ballon. Wat is binnen in die botteltjie? Dit is weer koeldrank, en nou kan van julle gesê, dit is vrugtesap, as julle wou. Dan kyk ons na die ballon, en wat is in die ballon? Ek wonder of daar kinders is wat nou gaan sê, juffrou, dis koolstofdioksied, want sy asem uit, sy blaas. Onthou wat ons gesê het, binnen in die ballon sal lig wees, en lig bestaan dan, as ek gauw net een reminder wil sit, onthou jy, ons het gesê 78% stikstof, ongeveer 21% suurstof, en dan het ons gesê ongeveer 0,02% koolstofdioksied. So, die lig wat dan binnen in die ballon is, is dan nou, bestaan dan uit die verskillende gasse uit. Goed, dan gaan ons dan nummer 2 toe, en ons sê, daar hulle sê, maak 3 lyste. Een vir vaste stof, een vir vloeistof, en een vir gasse, wat jy in die foto sien. Ons het dit klaar gedoen, so ek gaan net my regmerkies maak. As jy dit weer gedoen het, dan merk my kinders dit, né? 3a, wat is die verskil tussen vaste stoffe, vloeistoffe, en dan by b, wat is die verskil tussen vloeistoffe en gasse? Ek aanvaar nie, een van julle het omgeblaai en gekyk na die volgende deel van die hoofstuk nie. So, as ons dan nou net so ver gekom het en ons begin met 3, dan sou ons nou moes teruggaan na wat ons onthou van graad 5 af. As ek op die bord sou skryf, dan sal ek gesê, maak sommer klaar vir ons, omdat ons in die begin gesê het, ons gaan kyk na die verskille. Maak sommer klaar vir ons 3 kolommetjies, en een mens skryf dit altyd, of van die vaste stof, na die volgende fase vloeistof, en dan na die gasfase toe, ons skryf dit in volgorde met ander woorde, of ons begin dan by gas, vloeistof, vaste stof, soos wat die fases van die een na die volgende een sou verander. Vaste stof, vloeistof, en dan ons gas, en dan trek jy weer met die liniaal vir jou vrou, wat ek nou nie hier by my het nie, net vir ons die kolomme. So as ons kyk na vaste stof, wat kan jylle onthou van 'n vaste stof? En as ons nou dink aan ons prentjies, dan gaan jylle eerst sê, juffrou, dit het 'n vaste vorm. Juffrou, vloeistof, vloei. En gasse, die meeste daarvan kan ons nie sien, juffrou, maar ons weet, hulle is om ons en hulle is oral om ons, so ons sê, die gasse neem die hele houer in, of die hele vertrek in, hè. As ons nog goedjies kan onthou van graad 5, dan skryf julle dit by en julle merk nou natuurlik vir juffrou alles met potlood en julle kan byskryf wat julle wil, julle merk julle goedjies mooi, julle doen julle verbeteringe, merk vir my die datum, aktiwiteit en die bladsy en dan weet ek, daar is so paarkies wat gaan vergeet, onthou om 'n lyn onder aan die aktiwiteit
te trek, zodat mama en jy en ek kan sien dat dit volledig gedoen is en dat jy dit afgehandel het. Nee, so trek een mooi lijn vir my. Nou gaan ons omblaai en dan naar die volgende bladzijde kyk. En ons sien nou, ons gaan nou kyk na die rangskikking van partikels in vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. Partikels klink soos particles in Engels, né? En particles is baie klein deeltjies. So ons kan dan ook praat, ons gaan kyk na die rangskikking van partikels of baie klein deeltjies in vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. Ek gaan vir julle nou eers 'n paar secrets leer oor hierdie klomp klein deeltjies waaruit stowwe opgebou word. So, ons gaan nou weer 'n opsommingsbladsy nader trek en dan gaan ons bietjie gesels oor deeltjies.